Hierdie is 'n baie uitdagende wêreld, kom ons sê dit vir mekaar, en ek dink dit is 'n onvriendelike wêreld ook teenoor jong mense. Daar's soveel versoekings vandag. My hart gaan uit na jong mense. Ek kry hulle regtig uit my hart uit jammer, want die versoekings vandag is net 1000 keer erger as wat dit was in my jong tyd, en dit is baie met media en sosiale media en pornografie en so kan ek uitbrei en so aan die goed waarmee jong mense gekonfronteer word. Maar nou die gemors daarvan is dat jy gee baie keer toe aan hierdie versoekings, jy maak foute, jy maak verkeerde keuses en dan smag jy na hulp, jy's desperaat vir hulp. Maar hoor hierdie wonderlike woorde in Psalm 40. Ek het gesmag na die hulp van die Here. Hy het na my toe afgebuig. Hoor mooi wat die Here doen. Hoor mooi hoe reageer die Here teenoor jou wanneer jy desperaat is en smag en uitroep. Hy buig af. Hy het my hulpgeroep gehoor. Dis nie ek moet my opwerk na hom toe. Ek moet teen 'n leer opklim na hom toe nie. Hy kom af na my toe. Dis wat Jesus gedoen het. Hy het my uitgetrek uit die put van die dood, uit die slijmerige modder, my op 'n rots laat staan en my weer op vaste grond laat loop. Dis wat die Here vir jou ook kan doen en vir jou wil doen. As die versoekings kom en jy maak droog en jy val, maak net seker jou lewe behoort aan Jesus Christus. Hy is die een wat afgebuig het na jou toe. Maar ook in jou verkeerde keuses, hy trek jou uit die modder uit. Hy sit jou voete op vaste grond. Glo dit en leef dit.